Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dis Vrydag. Ek weet dis 'n baie lekker dag vir baie mense. Jippie, dis Vrydag. Ek is ook so, maar ek is jippie oor elke dag. So dis 'n goeie dag vandag, goeie naweek wat voorlê en kom ons kyk na ons skrifte vandag. Jakobus 4 vers 6. Hy sê God is egter besig om ons steeds meer genade te gee om aan hom getrou te wees. Daarom sê die skrif: God weerstaan hoogmoedige mense, maar aan nederige mense gee hy genade. O mens, hoe bid ek? Hoe bid ek dat ons almal net hierdie woorde sal hoor en diep in ons hart inneem van God gee elke dag vir jou en my nuwe vars genade om wat te doen? Om tot eer van hom te leef. Nie in arrogansie, hoogmoedigheid, verkeerde motiewe tot eer van ons te leef nie. Nie in geveg en kompetisie met ander mense, jaloesie, vergelyking, hierdie o comparison, hy ry 'n nuwe kar, o wanneer kry ek 'n nuwe kar? O, hy het 'n mooi huis, o, hy het die werkpromosie gekry. Nee, ek leef tot eer van die Here in 'n rustige, kalm, gedrewe, passievol, energieke manier. Mens, hoe doen ons dit? Genade. Dis nie my krag nie. Wat is vuur? Vuur is genade, mense. Vuur is hierdie innerlike energie wat God binne my aan die brand steek. My vrou, my kinders almal vra, hoe hou ek net so aan? Hoe doen ek dit net elke dag net asof dit die eerste en die enigste dag is waarna ek leef? Dis my geheim. Ek leef elke dag asof dit my laaste dag is met soveel passie en energie en dryf. Maar waar kry ek daai passie en energie vandaan? Hier as ek stil word met my Bybel en bid en stilte tyd hou, gee hy vir my genade. Jy sien, genade is nie net vergifnis nie, is dit ook. Hy vergewe, ek bid skoon, maak my altaar skoon, vergewe die dinge wat gister is. Genade was wat gister is. Maar genade is nie net vergifnis nie. Genade is ook power, mense. Is 'n empowerment. Genade is 'n krag binne in my, is 'n energie binne in my, is 'n release binne in my. Weet ek hoor, mense, ek spot nie, ek hoor die Here fluister in my oor. Nou gaan leef. Go get them. Go hunt, man, go crazy, go get them. Hoekom? Want hy gee my genade. Hy gee my hierdie energie. Hy gee my hierdie vryheid en sê ek is jou pa. Ek is by jou. Enigiets is moontlik. Niks is onmoontlik nie. Leef voluit, leef vir die avontuur. Moenie bang wees nie. Go get them. Dis hoe ek leef. Waar kry ek dit? Dis nie myself nie, mens. Mens, ek kan so draai, depressie, myself jammer kry, die lewe is hard, dit is moeilik en swaar. Ja, ek kan nie eens Engels praat nie, ek hou nie van Amerika nie, ek wil terug gaan sit. Ek kan ure myself jammer kry tot ek stil word en genade kry. En genade gee vir my nuwe krag. Wat steen genade? Hoogmoed, eie ek, verkeerde motiewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, beskerm ons van hierdie hoogmoed, hierdie eie ek, hierdie verkeerde motiewe, hierdie valse petrols wat ons dryf, die insecurities, die jaloesie, die vergelyking en ek kan aanhou en aanhou. Beskerm ons teen hierdie leuns, Here. En maak ons petrol skoon. Ons petrol, ons vuur, ons energie, ons passie is genade en liefde wat ek by U kry. U is my krag. U is my lewe, U is my motivering, U is my doelwit, U is die teiken wat ek voor oë hou, U is die kroon, die mikpunt waar ek wil uitkom, is U. Ek sien U voor my en dit dryf my. Dankie daarvoor, Vader. Dankie vir die liefde, dankie vir die genade. Genade wat ons nou in hierdie naweek invat om 'n great, fantastiese naweek te hê. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. En onthou, ons het Saterdag ook oordeenking, so sien jou môre. Goed gaan. Trots geborg deur Evergreen Turf.